baie welkom bij mijn kanaal. Mijn naam is Karl Barnard, maar die meerderheid mensen ken mij als Kali Barnard. Als je gewonnen hebt, hoekom my gewrig in gips is, dan moet je een beetje wachten, want ik ga niet nou daar uitbrei nie, maar ik ga wel iets baie interessants daar doen in van die latere episodes. Ik wil net een beetje meer achtergrond gegeven van mezelf. So vanaf ek kan onthou, is ek mal geweest oor sport en actief wees. So ek het eindelijk altijd geweet dat ek gaan opeindig in die gezondheidsbedrijf. So na school het ek graad gekry in menselijke bewegingskunde en daarna het ek miljoneers gedoen in sport en recreatiebestuur. CBS is een besigheid wat gaan seker maak dat hulle kliënte hulle sportspecifieke of hulle gezondheidsspecifieke doelwitte bereik. Dit kan wees in die vorm van een oefenprogram of een eetprogram en die kliënte kan ook by CBS self oefen of in die gerieflikheid van hulle eie huis oefen. Ek het CBS begin, dat is eintlik baie redes, maar as ek het nou sou moes opsom, sal ek sê, in Suid-Afrika en in die wêreld eintlik is daar 'n groot probleem met mense wat ongesond en oorgewig is. En daar is nie daai kundigheid en vaardigheid om baie mense te help nie. Ek weet baie mense het al met my gepraat en weet nie eers waar om te begin nie. Daar is soveel inligting wat mense kan kry, maar baie van dit is heeltemal verkeerd. So dis waar ek wil inkom en ek wil help. En dit is my passie nog altyd gewees. So ek dink is tyd om die twee by mekaar te bring. En lewe is ook te kort. Ek dink mense moet doen waarvoor jy lief is en waarvoor jy passievol is. En dit het my aangespoor om CBS te begin. My doelwitte vir CBS op hierdie oomblik, kort termijn sal ek sê, is om bietjie uit te brei. Ek wil graag bietjie bekend maak wat CBS is en waarvoor dit staan en die naam bietjie uitbrei. Ek wil ook fokus om die gym groter te maak, beter toerusting in te kry, meer kliënte te kry natuurlik. Ek wil later in die langtermijn fokus op sportspesifieke oefeninge, met professionele atlete enzovoorts. Dan ook in die nabije toekomst eindelijk gaan ek fokus om product te produseer en daaraan te verskaf aan die publiek. Ek denk wat CBS anders maak is die kundigheid en die ervaring daarachter. Dit was baie mense en maatskappye wat sommer net ontstaan en enige program vir enige iemand gee. En ek dink dis waar CBS baie anders gaan wees. Mense het nie dieselfde leefstyl nie. Mense het nie dieselfde tyd beskikbaar nie. Mense hou nie van dieselfde goed eet of dieselfde oefeninge doen nie. So wat CBS uniek gaan maak is dat jy kyk na individue en regtig vir hulle gee wat hulle nodig het, sodat hulle dit kan aanhou vir langer. As jy vir almal dieselfde ding gee, dan kan jy dit nie uithou nie en dis gewoonlik waar die probleme inkom. So ek dink dis wat CBS gaan anders maak. As enig iets wat ek gesê het vandag jou aandag gegryp het, of jy voel jy stel daarin belang en jy wil betrokke raak, ek gaan al die skakels van al die sosiale media hier so los. So kontak my gerus en as enig iets nog onduidelik is, vind uit by my. En onthou, jy het niks nodig nie, jy het nie eers toerusting nodig nie, soos ek reeds gesê het, almal het verskillende goeders beskikbaar en verskillende tye en sovoorts. So moenie bang wees nie, asseblief kontak my, ek sal graag van jou wil hoor.